Vries. Hij heeft ons in een dump ingegaan, want die, op sportgebied, je kan alles zien, sport is die barometer van een landse psyche. En die eerste dag toen hij oorgeneem het, toe het Bafana Bafana verloor, fok, dit was nou niks niet, maar ja. Maar het was tegen Zimbabwe, dit was niet. En die volgende dag, toen was dit die semifinale in die cricket, toen verloor ons weer tegen Australië. En dit was allemaal was in een psychological dal. Onthou julle, die hele land was geskok. Ek was daai aand in Bloemfontein. Bloemfonteiners, as julle kyk, ek onthou daardie verskriklike atmosfeer, omdat Alan Donald speel ons ook vir die Vrystaat, so hulle het 'n dubbele skuldgevoel gehad. Met ou tannies, daai Vrydag, die volgende dag, het ou tannies in die strate van Bloemfontein rondgeloop, doelloos. Fok, ek wil nie meer lewe nie. Mense kon nie die zebra crossing gebruik nie. Hulle het 'n Alan Donald gedoen, hè? Kom ons gaan oor. Nee, fok, kom ons bly liewe. Nee, kom ons gaan. Nee, fok, ek weet nie wat ek fokus wat doen nie. Het was verskriklik erg. En toe die rugby was vir 'n langere kakbie geweest. Het was nie rugby nie, het was kakbie. Ek het toe agtergekom, mense, ons wil te graag wen en ons is te fyn gevoelig as ons verloor. Ons moet begin kyk na ander sportsoorte dat ons net kan relax. Jy weet ek, daar is 'n ander tipe rugby ook. Daar is byvoorbeeld nie net rugby union nie, rugby league. Ons moet daarna probeer kom. Australië speel dit baie. Dit is sulke mense, hulle het sulke afgesnyde moutjies. Ek weet nie wat hulle kry, miskien die vorige spelers se kleertjies as hulle ophou en dan is 'n bietjie tight. So, en dan die skeidsregter het so lang jasie aan. Moet sê dat hy 'n slagter. So jasietjie met 'n hoedjie en die gewone skeidsregters gaan ons prop. Hulle nie, hulle gaan staan op 'n plek. En maak hulle so. Cowboys en crews. Op een plek, hoor, net op een plek. Oké, okay, volk, daar is weer iets dat ek net gauw gaan. Gaan hy weer aan. En as jy geduik word in rugby league, dan moet jy eers so maak, 'n bietjie soos 'n vis. Hè? Bietjie soos 'n vis. En jy moet so 'n bietjie ruik. Hy het nog eers volk huislief vir sy tuisveld. Wow! Volk, nee, lelik. Maar dit is rugby league. En nou is daar 'n nuwe reël wat die Suid-Afrikaanse Rugby Raad ingestel het dat volgende jaar moet daar ten minste wat hulle sê 3 mense van kleur wees in 'n provinsiale span. Dit moet. Dit is vir my te gedwonge. Jy weet, jy kan net wel sê elke 4de hairdresser moet stryd wees. Né? Dit gaan tog nie werk nie. Hulle sal nie hulle job kan doen nie. Ook 'n mevrou, wat ook moet ek nou doen? Sê vir my. Tees my hare. OK, na na na, ok, na na, dat sê, dat is getees. Volgende. Daar is ook 'n ander sportsoort, blinde cricket. Ons kan dit ook volg. Ne? Blinde cricket. Ons het 'n blinde cricket span. Hulle was nou die dag in Bangladesh vir 'n internasionale bijeenkoms. In Bangladesh. Of so het hulle vir hulle gesê. Pasie op van die sinie. Nee, hulle moes spaar op die budget. Jy weet, ek vir die pilot gesê, ag, sirkel so 3 keer om Jan Smits. En dan land jy weer met hulle, hoor. Hulle weet nie. Geniet Bangladesh, julle. Baie dankie. Vat hulle Kempton Park Hoërskool toe, hoor. Geniet dit, julle.